Heel dierlike voedsel voorsien vir jou proteïene, aminosure, vitamiene en minerale sonder enige bymiddels soos emulgeerders en fillers wat vir jou oksidatiewe stres veroorsaak. Ons het die antioksidant bootcamp gedoen en ons het geleer dat die liggaam maak sy eie antioksidante. Die liggaam maak 3 groot antioksidante, belangrike antioksidante. En die boublokkies daarvan is in die karnivoor dieet. So as jy kyk na glutathione, wat een van die belangrikste antioksidante is wat die liggaam maak, wat teen oksidatiewe stres werk. Dit bestaan uit glisien, cysteine en glutamien en dit is volop in die karnivoor dieet. Superoksied dismutase en katalase is die ander 2 oksidante wat die liggaam maak en dit is volledig beskikbaar binne in die karnivoor dieet. So as jy karnivoor dieet reg doen, dan gaan jy 'n goeie immuunstelsel hê, maar jy gaan ook 'n goeie ondersteuningsstelsel hê vir jou antioksidante om teen oksidatiewe stres op te tree. Oksidatiewe stres is nie noodwendig 'n slegte ding nie, dis deel van die liggaam se proses, maar 'n oormaat oksidatiewe stres veroorsaak baie probleme in die liggaam en is 'n oorsaak ook van baie siektetoestande. WhatsApp my, doen Carnivore Keto Word Coaching. Hierdie is Carnivore Patties wat jy kan bestel by Rapella Meat Traders. Dis R104.99 per kilogram. En dis baie lekker. Ons het nou die antioksidant bootcamp Woensdag wat plaasvind 4:30 in die oggend, dis in Engels. En ons bied dit 10 uur die oggend ook aan in Afrikaans, die derde opname. Jy kry jou notas by die Afrikaanse opnames in Afrikaans en by die Engelse opnames gaan jy die PDF in Engels kry. Ons het ook die Mindset Bootcamp van Donderdag na 8 uur toegeskuif. Dit is die herhalende een op 'n Donderdag in Afrikaans en op 'n Saterdagoggend 4:30 gaan ons 'n Engelse mindset hê. Ons doen dit as gevolg van die feit dat ons gevra is om te praat by die World Nutritional Summit die 14de tot 16de Oktober deur die Noakes Foundation. So ek glo ons internasionale gehoor gaan groter word en Engelssprekende mense gaan dan toegang tot die bootcamps wil hê. Huidiglik het ons heelwat internasionale coaching vriende, maar hulle praat Afrikaans en hulle kom by die bootcamps uit. WhatsApp my, ek en jy gaan coaching doen op WhatsApp video call.